Ons kyk na die vroue van Kersfees en en jy tel die stories op van hierdie vroue uit die geslagsregister wat Matteus skryf, Matteus 1. En uh baie van hierdie stories is bekend vir ons as kinderstoriese, sonnaaskoolstories, maar dat dit ingetrek word in die geslagsregister van Jesus, dis wat my beïndruk het. Ek bedoel, uh um, Jesus is as die seën van God nê sy geslagsregister moet amper so skoon en mooi en uitgewerk wees soos Jesus self. Dit is hoe jy voel nê jy kyk na iemand se pedigree, sy geslagsregister. Um ek wat nog al hou van boerdery en wild en sulke goed, jy kyk na 'n bul se geskiedenis, na die koei se geskiedenis, na wille diere se pedigree en en wie die pa en die ma en die oupa en die ouma's, ek bedoel van daai diere kry miljoene rande in ons land as waarde oor die geslagsregister. Nou Jesus se geslagsregister sou nie miljoene rande gekry het nie. Ek wou Tamar was daar binne-in, Rahab die hoer was daar binne-in en vandag gaan ons na iemand kyk, Red die Moabiet is in daai storie. Nou nou dadelik ons lees die Bybel en dit is volgens net stories, maar jy moet verstaan 'n Moabiet was Dit was 'n vervloekte volk geweest. Inteendeel, ek moet dit vir jou lees net net dan jy hoor hoe die die Bybelskrywers gevoel oor Moabiete. Hoor wat sê Deuteronomium 23:3. Hy sê: "Geen Amoniet of Moabiet mag in die vergadering van die Here kom nie. Selfs hulle tiende geslag mag nooit in die vergadering van die Here kom nie." Hoekom nie? omdat hulle hele by die uittog uit Egipte nie met brood en water op die pad te gemoet gekom het nie. So jy sal onthou ons het nou al gekyk na Tamar Tamar was die skoondogter van Juda, Abraham, Isak, Jakob. Jakob het seuns gehad. Een was Juda. Die skoondogter was Tamar. En toe kom hulle nou uit Egipte uit en daar het ons stories van Moses gehad en toe Josia en toe in Josia se verhaal in Jerigo was Rahab geweest. Rahab kom toe in Israel in, sy trou toe met die man met die naam van uh, Salmon. Salmon uh, kry 'n seun met die naam Boas. Nou daar's daar's waar die storie is. En dan eweskielik kom Ragab, Ag Agrit in die verhaal. Kom ek vertel jou net. Jy jy kan gaan lees. Ek dink Rut is so die 8ste boek in die Bybel. So, dit is nou vroeg in die Bybel. Dit is hierdie verhaal van Rut. Kom ek probeer om vir jou in kort net vinnig vertel. Um syte skoonmaagd. Rut het 'n skoonmaagd gehad, Naomi. Haar skoonpa se naam was uh Elimelech, Elimelech. Elimelekh, daas hongersnood in Israel, um, Elimelekh gaan na Moab toe, vyhandige land toe wat nie vriende was met Israel nie. Hy vat sy vrou Naomi saam. Hy het twee seuns gehad. Hulle gaan saam en dan sterf Elimelekh in hierdie land Moab en Naomi se alenda. Haar twee seuns, ek moet nou net hulle name kry. Haar haar twee seuns, ehm um, wat was hulle eh uh, uh, Moab Orpa, Red. Dit is twee wat trou ag gekry in die seun so vinnig in die verhaal. Die twee seuns sterf dan ook. En Naomi bly agter met haar twee dogters, 'n skoondogters. Uh Orpa en Rut. Nou nou vinnig net die naam Naomi En later in die verhaal sê sy as jy die boek Rut gaan lees, dan sê sy, uh my lewe is een groot hartseer. Die naam Naomi beteken een groot hartseer. 'n uh, Dorp hier in Joorland, Benoni is afgelei van Naomi en dit beteken stad van hartseer. Ek bedoel, wat 'n verskriklike naam. My naam is hartseer. O, oh, hier kom ou hartseer aan. En sy het ook dit gesê, wanneer jy my sien aankom, noem my sommer hartseer. Maar dis hoe sy voel oor haar lewe. Nou is haar man dood en haar twee seuns dood. Sy's in 'n Moabitiese land en sy't niks. Die mans was die broodwinner gewees, maar in en, en en jou hele status was jou man gewees. Vrou was niks, was slaaf, was werker gewees. En dan dan sê sy vir haar twee skoondogters: "Bly julle hier. Kies weer om te trou. Kies weer liefde tussen julle eie mense. Ek spreek julle vry. Julle het geen bande aan my en my twee seuns en my man nie. Ek gaan alleen terug Bethlehem, Austral toe, toe en dan gaan maar kyk wat gaan van my word. En dan daai merkwaardige verhaal van Rit wat sê: "Nee ma, waar maakan kan ek? Maar as se Gods my God, maar as se volk is my volk, ek stiek by skoonma." <laughs> nou ons het ander skoonma grappies nê. Nee. Ek wil skoonma grappies is altyd ek stiek nie by skoonma nie. Maar Rit draai daai Daai klisjé hiltemal op. Sy steek by skoonmaak en indirek kies sy 'n lewe weg van liefde af. Kies sy 'n lewe weg van 'n toekoms af. Sy kies 'n lewe van nou gaan ek nooit trou nie want geen Israeliet wil met 'n Moabiet trou want nie eers tot in die 10de geslag is jou vrou welkom in daai land nie. Jou vrou in die 10de geslag mag nog nie in die kerk kom, mag nie deel van die volk word nie. 'n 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 Israeliet mag nie met 'n Moabiet trou nie. Ek bedoel dis taboe. Dit dit mag nie. En sy sê, "Wel, ek kies loyalty. Ek gaan by my skoonmaal bly want haar lewe is een groot hartseer. En ek gaan haar support en ek gaan haar help en ek gaan net by haar staan. En what will be will be." En en dan kom hulle terug in Betlehem. En dan na so oulike woordjie die hele rit verhaal deur. Kan kan ek sê hierdie rit verhaal is my net om my sê, is net lekker. Daar's twee boeke in die hele Bybel wat na vroue vernoem word. Rit, Ester. Na nou, Ester is legend, né? Nee, Ester is, wow, Ester. Die hele Israel verlos bevry. Wow, daar's praise vir Ester en allerhande goed. Die ander vrou in die Bybel wat 'n hele boek na haar vernoem gekry het, is Esmoabiet wat nie tot in die 10de geslag aanvaar sal word en Australië. Maar sy kry 'n boek in die Bybel. Dit is amazing. My notfall. So so hulle kom terug en dan in hierdie boek is hierdie woordjie toevallig. O, oh, dit uh, is pragtig, né? Nee. <laughs> toevallig. Jy alterkom, niks is toevallig in God se storie nie. Niks is toevallig in jou lewe nie. God skryf 'n storie, mid jy Kies bold kiesers maak geloofstappe neem, waag en jou lewe in hom insit. Maar in elk geval, sy sy kies toe loyaliteit, sy bly by Skoonma, sy gaan saam terug. Jou God is my God, jou volk my volk, ek kies jou. En dit kom en dan toevallig begin sy koringare optel op die land van Boas. En sy kom terug by Skoonma en sê ek het vandag koring opgetel en iets weirds gebeur het. Voel vir my hierdie man beskerm my. Dit voel die hierdie man doen vir my spesiale gunste hy laat meer koring agterbly na sy werkers se pligte sodat ek kan kry en die ma vra wesent sies hy Boas hy sê maar Boas was familie van my man gewees en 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 daar's 'n beginsel in Israel gewees van 'n losser. Hy kan jou loskoop uit jou skuldheid en jou verlede uit en hy kan jou weer die erfgenaam maak van alles wat jou man verloor het toe jou man tot sterf gekom het. Ons het iets daarvan by Tamar ook gesien dat die boetie kan trou met die ou boetse vrou en dan het kry hy die nageslag en al daai goed. So so Boas is die losser vir vir Naomi en kan hulle hele lewe verander. En dan Hans speel hulle speletjie met hierdie ouer man. En dis, dis is 'n half vir kroel speletjie. En ouma sê of skoonma sê vanaand gaan lê by Boas se voete. En en hierdie jong meisie gaan hierdie ou oom se voete warm maak. Nou, nou, nou. Kyk, jy moet dit maar net gaan lees. Ek kan dit nie vir jou al dies vertel nie. Maar daai ou oom sê wie ek? <laughs> Waar het ek gedoen om so gelukkig te wees vir hierdie mooi jong meisie wat nou hier my tent kom lê. En ova dal sê die storie. En dan sê hy hierdie loyaliteit aan jou skoonma en en ek kan eintlik jy 'n losser wees. En hy sê vir haar, jy jy kan vir jou 'n jong sterk man gaan kry. En jy kan 'n jong toekoms vir jou bou saam met hom. Maar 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 as jy wil. Wow, ek voel gevlei. Sal ek oom Boas, ou <laughs> oom Boas, nou na jongsies kyk. Ek gou mense dis vir my net so kosmiek. Die stories van die Bybel, hè. Hoe was hierdie goetes nou gebeur? Ons kinders daar hoor, ons praat oh, daaroor. Daar is die kerkstories nie. Sis man, wat maak jy? Daai ou en daai jong dogter, daai daar. Kom oh, aan on, mense, ons het daai stories. Dis Bybelstories. En Boas word hulle losser. En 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 Boas vat vir Rut. En hy trou met Rut. Hierdie Moabitiese meisie. En sy kan nie in die kerk kom hier in. Al het die stories, maar hy doen dit en hy vat haar en hy sorg vir Naomi. En en Naomi sê My lieve vanaer, ek is nie meer 'n groot hartseer nie. Kan jy dink ek is weg uit Bethlehem uit en ek het alles verloor, alles is hartseer en ek is terug hier in Bethlehem in, en hier kry ek al my landerye terug en hier kry ek 'n skoendogter en ek is familie van Boas en ek kry 'n kind en nou gelaat ek die storie vir jou baie kurfpol gooi. Die kind se naam is Isia. En Isia kry 'n kind en sy naam is Dawid en rit is die direkte ouma van koning Dawid. Weet jy wie op ouma Rut se skoot gesit? <laughs> Ons koning Dawid, uh sy kanselier, die 10 jaar wet van die nageslag van 'n Moabiet sal nie welkom wees as Israeliet nie. Haar baba, haar kleinkind word koning Dawid, mense. Maar my brein kan dit nie snap nie. Nou, nou verstaan ek hoekom daar 'n gedeelte van Israel was wat nie Dawid as hulle koning wou hê nie. Ek bedoel, hy was hierdie krygsman, hy was hierdie held, hy was hierdie goeie vechter, maar daar was mense wat gesê het, "Hey, sy ouma is 'n Moabiet. Sy mag nie vir 10 geslagte in ons familie sinkom nie. Hoe kan koning Dawid ons Dawid of ons koning word?" Dis dalk die politiek agtergoed. En ek en jy, ons lees ons Bybel en ons verstaan nie altyd wat daar aangaan nie. Maar as ons mooi lees en ons ken die geskiedenis en ons vat ons tyd, En ons spring in hierdie stories in, al kom ons agter, weet jy? Al die mense in die Bybel moes bult keuses neem. Moes geloofstappe neem. Almal was gejudge en gekritiseer. Almal het ook goed teen hulle gehad en die publiek en die massa's het nie van hulle gehou nie, maar het goed gekies met iets van geloof en 'n bigger picture van wat God gaan doen en kan doen en wil doen. En Rut, 'n Moabiet, trou met Boas, kry 'n kind Issai, en Issai kry 'n kind Dawid. En ons almal ken Dawid. En uit Dawid se nageslag afkom Jesus. En Rut is in die geslagsregister van Matteus 'n Moabiet wat vir 10 geslagte eintlik nie welkom is in Israel. So jy sê vir my nou wat is die storie hier agter vir my vir hierdie Kersfees? Wel, die, well, die storie is eenvoudig. Waar staan jy voor groot keuses? Keuses van geloof hybro sy het haar vaderland verlaat, sy het haar kultuur verlaat, sy het alles verlaat wat sy geken het en sy is saam met skoonma betjie hom toe. Dis 'n storie van lojaliteit. Kom aan, dis iets wat ons kort deesdae mense, ek weet nie van jou nie. Maar lojaliteit. Kies teen jou eie gewin. Sy hoorie dit gaan vir my die beste wees. As ek nou net aan myself dink en my lewe vir myself inrig en klomp besigheidskeuses, finansiële keuses, vir 'n liefdeskeuses, wat ek al keuses maak vir my ai wat van lojaliteit wat van lojaliteit wie is 'n rit en sê weet jy ek kies nou hier 'n dom plan ja ek het geen toekoms as ek dit kies nie ek kies teen ekonomie ek kies teen politisie ek kies teen kultuur ek kies teen vaderland maar ek kies loyalty en rit kies loyalty aan 'n skoonma en kyk waar draai haar lewe op koning david se 'n klein kind wat op haar skoot sit net gaan ons speel daarmee kom aan ouma se nou pas Ek weet baie uh, oue tuise uh, en so voort. Kyk ons program en geniet dit. Come on, ouma oh, se oupas. Ons oh, love om te praat oor ons kleinkinders, nê. Nee. Hey, my kleinkind het die 80 meter so vinnig hardloop. O, oh, my kleinkind, kleinkinders daai plei. O, oh, my kleinkind, my kleinkind. Hey, probeer hierdie een. My kleinkind is Koning Dawid. Uh, I beat all the Kovan hands there. We are in Axemua beat. Eks eintlik nie eens welkom tussen julle nie. Julle te wet ingebring wat gesê het vir 10 geslagte mag ek dit deel van julle wees nie. Dis net so 'n storie. Wat hou maar. Ha. Wat hou maar. So so hier's dit. Jy moet daai keuses doen in jou lewe. Daai bult keuses, daai lojale keuses, daai geloofskeuses en die effek is iets van 'n Naomi, 'n vrou van hartseer, sê hele lewe verander in vreugde en blydskap en meer nog. En daai bultkeuses van jou dra by tot die geboorte van Jesus in mense se lewens. Nou, jou keuses het 'n effek op hoe Jesus werklik word vir ander mense. Jou keuses van loyalty, van geloof, van liefde, van diensbaarheid, um, daar's nog 'n gedeelte in die verhaal en die ritverhaal waar Boas vir haar sê, "Wat werk jy so hard vir jou skoonma?" Sy was nie lui nie. Sy het harder gewerk as al die ander. Sy het meer koring opgetel as al die ander vrouens. Bo as dit raak gesien, jou jou toegewydheid in die lewe, jou karakter, jou dissipline, jou vroeg by die werk laat, jou dissipline met jou kinders. Al die mense, al hierdie goed het die effek dat Jesus gebore kan word in iemand anders se lewe. Rit se storie kan myn jou storie wees hierdie kers wees. Dit kan ook begin by anders op hierdie stadium is ek nog in Moab. Ek ek's nog in hartseer. Alles om my is dood. Daar is geen toekoms nie. Daar's geen liefde nie. Daar's geen hoop nie. En jy's nou nog daar en jy moet in geloof kies en sê ek kies loyalty, ek kies hoop, ek kies om om dalk te trek. Ek ek kies Bethlehem toe. En ek gaan dit doen met disipline en ek gaan hard werk en en toevallig Die Here gaan sorg. En toevallig kom jy op Boas se grond. En toevallig is Boas familie en toevallig word Boas lief en toevallig verander jou hele storie. Dis nie toeval nie. Dis keuses, dis dissipline, dis hard werk, dis lojaliteit. En kyk die einde van die storie. So so waar's jy nou in jou verhaal? Dalk sê jy dit hierdie Kersfees. En dalk sê jy, oh, "2018, dankie tog, die jaar is verby." Ek voel soos na oomie, een groot hartseer. Wat kies jy vir 2019? Kies jou gesindheid. Kies jou attitude hoe gaan jy werk? Kies jou kies jou gesindheid oor bulde keuses en geloof. Kies jou gesindheid oor loyaliteit. Dis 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 alles in jou hande. En hier's die belangrikste, wie weet? Daal kan al jou keuses die effek hê dat Jesus weer gebore word in iemand se lewe. Jy kan nou vandag Hadet jy change maak en sê Kersfees is 'n week en 'n half weg. En dan vier ons almal jingle bells en Jesus is gebore en al lekker Kersfees goed. Wat van Jesus word gebore in iemand se hart? Omdat jy met geloof jou probleme, jou hartseer en jou pyn in die oë staar. Deurdat jy met geloof, lojaliteit en met dissipline nog steeds opstaan en vorentoe gaan. Nog steeds kreatief wees en planne maak en dinge doen net soos en hierdie het vra. En jy hou nie vas aan die vloeke en jy hou nie vas aan die wette en jy hou nie vas aan al die magnies en moenies en alles wat mense op jou lê nie. Al is jy 'n Moabiet wat streng wette het van 10 geslagte is jy vas. Kan jy daai wette breek? Jy kan daai vloeke breek. Ek ek weet daar's mos goed van geslagswette en en wette tot in die hoofteligers bloedlyn vloeke en alles. Hey, jy kan dit breek. Deur Jesus te kies, geloof te kies en met boldness en met die regte attitude hierdie verhaal in te stap, jy kies om alstebreek van 10 geslagte het rut gebreek en koning Dawid. Lofprys en aanbidding sit op haar skoot as kleinkind. Dis jou keuse. Wat gaan jy doen met al jou uitdagings? Wat gaan jy doen met al jou hartseer? Wat gaan jy doen met met al die vloeke en al dies wat mense sê en al die jy kan nie sien die moonies. Wat gaan jou loyalty wees? wat kry dissipline wees. Wat gaan jou build stappe van geloof wees wat jy gaan insit hierdie kers wees in hierdie rit verhaal. Kom ons luister na hierdie volgende lied. This is secret in my heart. For the love I found, and it's hidden in my heart. The day you tore my world apart, Hallelujah, King forever, friend and savior. It will run to the corners of the earth, where every woman, every son will carry high their chains undone. Hallelujah. King forever, friend and savior. Ek wil saam met mense bid wat sê die Rit verhaal, die Naomi verhaal, dis my verhaal. En ek kies die regte gesindheid vir my toekoms vorentoe. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir Jesus se verhaal. Dawid se storie, en Rit se storie, en dit alles ingeweef. En Here, ons kies om soos Rit die lojaliteit, die liefde, die geloof alles in die dag te lê, die harde werk. En ons plaas ons lewe nou in U hand, net soos Rit en Naomi gedoen het in u werkieresheid. Dankie daarvoor. Dankie vir hierdie geloefstorie, hierdie inspirasiestorie hoe 'n hele storie kan omdraai en groot blydskap kan eindig omdat ons u kies. Dankie Jesus word gebore hierdie kerstyd in mense se harte in Jesus naam. Amen.